Goeiedag julle in en ommers. Na 'n jaar het ons weer gaan inloer by Niknaks en bietjie met Carly gesels. Carly het verhuis. Sy's nou in 18 Longstraat in Vredenburg. In haar pragtige winkeltjie het nou nog meer as ooit van tevore. Ek gesels altyd lekker met Carly en waar die feesgety nou op die voorstoep is, gaan loer bietjie by haar in. Jy mag net jou soektog staak vir al die Kersgeskenke wat jy bymekaar moet. Goeiedag julle in en ommers. Ons kuier heerlik hier in Vredenburg en ons is by 'n ou bekende. Sy het net getrek na 'n nuwe perseel toe. Hallo Carly. Hallo. Hoe gaan dit met jou? Goed, dankie. Jy sê jy het nou wegbeweeg daar van die ou gebou af en jy's nou hier. Waar is jy nou? Op die hoek van Skoolstraat en Langstraat, in die Weskus sentrum. Dit is nou 'n bietjie 'n kleiner plekkie, maar hier is baie meer voete en is baie meer oop. So mense gaan my baie makliker sien en veral met die pink buite op my gebou kan jy my definitief nie mis nie. Ja, pink is vir ons dames. Daar is natuurlik mans wat van pink hou, maar dit is tog ons wat die tipe goed koop wat jy hierso verkoop. Hou jy by jou ou lyne? Hou jy nog by die goedjies wat jy gemaak het? Is daar nuwe goed wat jy nou beplan vir hierdie nuwe winkel? Alles bly half dieselfde, maar ek begin bietjie meer fokus om meer besighede se corporate goedjies te doen of troues se uitnodigings ensovoorts. Mense beweeg bietjie meer weg van papier ensovoorts om iets meer te grafeer of te lasercut, raak 'n bietjie meer hou langer en lyk 'n bietjie meer professioneel. So ek gaan bietjie meer in daai lyn in, maar ek doen nog steeds my meubelrestaurasies, nog steeds al my klein goedjies en ek sal seker hierdie jaar weer bietjie paar markte doen. En Niknaks bly Niknaks. Niknaks bly Niknaks. Jy weet Kersfees is voor die deur. Ja. Hoe lyk dit? Het jy enige planne met Kersprodukte wat jy gaan maak? Jy verras ons mos altyd met oulike goed. Ja, ek het laas jaar mos lekker hampers gemaak met mooi wyn ensovoorts. Hierdie jaar sal ek seker weer so 'n paar van dit doen. Maar ek gaan weer nuwe Kersbome uitbring. Oeh, dit maak my groot, opgewonde. Klein, blank, breed, wat ook al jy soek. En ek wil spesifiek kersplatters maak, soos 'n mooi rooshoutplatter wat 'n redelike groot bord is wat lank op 'n tafel kan staan. Jy kuiergasse met een platter kan volmaak hierdie jaar. So ja, spesifiek daarvoor vir Kersfees en natuurlik my oorbelle en juwele wat mens altyd maak vir Kersfees om 'n bietjie meer vrolik te maak. Ja. Nou ja, julle, Carly het nou geskuif daarvan onder af want sy's nou hier in die middedorp, soos sy vir julle gesê het. Die winkel is pragtig en vrolik. Jy kan deur die venster kyk as jy nou in bedag besig is en jy kom nie hier verby nie. Kom kyk gou vanaand hier by haar venster in en kyk die oulike goedjies wat al reeds hier is. Die ou goeders bly sy maak. Jy doen nog steeds op mense aanvraag vir wat mense wil doen, stingborde. As jy die oulikste goedjies gemaak vir Kersfees van pa se braaiboks en al daai goed. Ja, hulle is nog daar. Nou ja, julle, ek het nie gejok nie, dit is nou nog daar. So kom maak 'n draai by Carly. Sy gaan nou vir my ook iets maak. Kom kyk wat het sy. Kom, hier is tot tafeldoeke. Julle tafeldoeke spot goedkoop. Kom koop tafeldoeke. Kom maak 'n draai by Carly. Sy is ons verteenwoordiger van nie net van Niknaks nie, maar sy het ander portefeuilles ook. So sy is bekend in die dorp. Kom kuier vir haar, bring maar 'n ou koppietjie koffie saam want ek sien hier's nie 'n koffiewinkel hier naby. Nee. En ons hou van kuier. Nou ja, dankie Carly, dit was lekker om weer net vinnig hier by jou in te loop. Enige tyd. Mooi loop julle.